Die leier van die herstigte nasionale party, meneer Jaap Maree, het die konservatiewe party daarvan beskuldig dat het 'n obsessie by hom geword het om die HNP te vernietig. Meneer Maree het 'n politieke vergadering op Nylstroom in die kiesafdeling Waterberg toegespreek. Meneer Maree het gesê deur Dr. Treurnig se onwilligheid om saam met die HNP te werk, is die geleentheid verbeur om regse geleedere saam te snoer. Hy sê die HNP se pogings in die verband is telkens deur die KP van die hand gewys en dat Dr. Treurnig self nooit hereniging voorgestel het nie. Meneer Maree het die KP en die NP daarvan beskuldig dat hulle nie bereid is om tot 'n televisiedebat toe te tree nie. Die gevolg is dat twee politieke partye, die Nasionale Party en die KP, tree nou op as partypolitieke sensors oor die HNP. Hulle kan nou deur hulle weiering bepaal dat die HNP mag nie tot die mense van Suid-Afrika praat nie. En dit is nou die demokratiese basis waarop daardie partye hulle stel. Die enigste Afrikaans Nasionale Party, die erfgenaam van wat die Nasionale Party altyd verteenwoordig word, word deur die twee sogenaamde Afrikaans bemande politieke partye, die Nasionale Party en die KP, verhoed om sy standpunt teenoor hulle te stel. En vriende, ek wil nou net vir u sê, daar is gesê uit die gehoor, hulle is bang. Dit is nie 'n goeie ding om van 'n partyleier te sê nie, maar dit wil ek sê, as hulle nie met die HNP in debat wil tree nie, as hulle gaan aanhou weier, dan sal daar net een gevolgtrekking wees. Hulle is bang om hulle standpunt teen die HNP te verdedig. Want jy sien, dit is maklik vir die KP om hom regs voor te doen wanneer hy met die Nasionale Party in debat is, maar kan die KP hom regs voordoen as hy met die HNP in debat is? En dit is waarom hy bang is daarvoor. Die Nasionale Party kan hom regs voordoen as hy met die DP in debat is, maar hy kan hom nie regs voordoen wanneer hy met die HNP in debat is nie. En dit is waarom die manne nie in debat wil tree nie, maar daardeur doen hulle 'n onreg aan die kiesers van Suid-Afrika, omdat hulle daardeur wegkom met 'n verbloeming van wat hulle werklik verteenwoordig in Suid-Afrika se politiek.